Nou jy as jagter nou en so beweeg jy baie rond. Kom jy uit die Kalahari uit of waar vandaan? Jan, nee, uit Kimberley, maar nou kry jy jagters en jagters. Jy kry jagters wat net drink. En dan kry jy jagters wat nie drink nie, soos ek, en dan kry jy die gewone jagter wat jag en drink. Nou wil ek jou vertel uit die Noord-Kaap en dan voer ek jou 240 km noord van Kimberley. Noord van Kimberley. 'n Plekkie met die naam van Kuruman. Ja. Op 'n oggend is 'n jagter op pad jagveld toe. Maar die vorige aand het hulle nou al die jagtery begin inlei. En die oggend hou hy by Hulle die versier half ingekry. Reeds. In die oggend hou hy by die petrolpomp staan, besig om brandstof in te stap, om te tap. En terwyl hy daar staan, hou die dominee daar stil. Maar jy moet nou besef, die man is nie heeltemal by nie. Hy het nou al die vorige aand sy ding gedoen. En hy staan met sy hande so in sy sakke en hier hou die predikant stil en hy kyk hom so, hy sê, "Môre, dominee. Hoe gaan dit?" Die dominee sê vir hom, "Nee, goed, broer." Hy sê, "Ek het dominee vir 'n paar dae nie gesien nie. Waar was jy?" Hy sê, "Broer, dis nou snaaks dat jy dit vra, maar ek was by 'n sinodesitting in die Kaap." Hy sê, "Is dit so?" Hy sê, "En wat het julle daar besluit?" Hy sê, "Ons het daar tot die ontstellende slotsom gekom dat Kuruman die tweede meeste drank in Suid-Afrika gebruik." Hy sê, "Is dit so?" Hy sê, "Ek sal met die boys moet praat, ons kan nie settle vir die tweede plek."